Dit voel soms asof party mense se gemoedstoestand in die wintermaande saam met die weer na die koue kant toe draai. Maar is dit net die weer wat ons bui en produktiwiteit beïnvloed of is daar meer daar agter? Gesondheidsberader Lizou Schoeman van The Rooted Self sluit nou by ons aan om te gesels oor hoekom hy of hierdie tyd van die jaar vir baie mense emosioneel uitdagend kan wees en wat ons kan doen om net so bietjie ligter te kan voel. Lizou, hartlike goeiemôre en baie welkom. Môre, dankie dat julle my hier het vandag. Vertel gou net vir my wat jy beskryf het as winter funk of winter funk. Wat is dit? Yes, so die winter blues is gewoonlik in die wintertydperk wanneer mens nie so lekker voel nie, wanneer jy bietjie meer afvoel. So dit is gepaard met die koue weer en die korter dae. Ja, dit sit jou maar net bietjie in 'n slump of in 'n funk. Ek wil nou net vra, jy weet, omdat die dae is korter, die aande is langer, jy weet, en dit voel vir my ons as mense het maar genoeg sonlig en 'n ou ruimte en dinge nodig en dit speel bepaal 'n rol. Nee, 100%. Ja, so sonlig is eintlik baie belangrik vir mens se liggaam. En as mens minder sonlig inkry, dan is jy het nie baie energie nie en ja, mens sien nie baie jou mense nie, want ek voel baie mense gaan terug in hulle huis in en dis waar dit warm is. So dit is baie belangrik om uit te reik en om net vir 'n ligte stappie te gaan, net bietjie sonlig in te kry, is goed vir jou. En 'n ou is ook geneig om bietjie minder sosiaal te verkeer as het ware. So juist, dan is jou kontak met mense ook minder en dan begin 'n ou nou dink, dis maar net ek en my eie ou self hier. Definitief, mens isoleer en dis nie baie goed vir mens nie. Ons is social beings, so ons moet sosialiseer en self al is dit net oor 'n video call. Ja, probeer maar net bietjie met mense kommunikeer. Dit laat mens nogal dink, veral die mense wat nou praat van emigrasie en goeders ook, hoe hulle mense verlang en hoe 'n WhatsApp video call of so iets maar net weer 'n ou heeltemal goed laat voel. Definitief, ja. My ma bly oorsee. So dis baie belangrik om daai in te bring ook, net vir die siel, vir die gemoed. Hoe onderskei 'n ou tussen wat 'n mens ken of nou maar hoor as gewone winter blues teenoor jou meer ernstige seisonale depressie wat 'n ou nou? Wel, winter blues is short-lived. So gewoonlik is dit net 'n paar dae. Dit is nou nie iets wat vir weke of vir maande aangaan nie. En as dit wel doen, is dit belangrik om hulp te kry of om uit te reik na mense toe. Maar seisonale depressie is nie 'n dag of twee se ding nie. Dit hou vir baie langer aan en dit is belangrik om geëvalueer te word deur 'n professionele. So hoe weet jy presies dit wat jy sê? As jy nou dink, okay, well, dis maar winter blues, jouself gaan jy seker nie daai antwoord kan kry om te sien of dit nou ernstig geraak nie, maar as mense natuurlik met jou in aanraking kom, dan sal hulle seker agterkom, nee, maar wag, 3 weke terug was jy nog op die winter blues. Dit raak nou seker ernstig. Definitief. Daar's baie tekens, soos as jy goeders doen wat jy nie regtig nie, wel, goeders wat jy geniet het, wat jy nie meer doen nie. En as jy op 'n uitreik na mense toe en as dit jou alledaagse lewe begin beïnvloed, dan moet jy weet. Dan moet jy weet. So wat is van die alledaagse goedjies wat 'n ou kan doen net om seker te maak jy verval nie in daai winter blues of 'n depressie nie? Wel, ek sou sê om in 'n roetine te bly is baie belangrik. So kry genoeg slaap in, kry sonlig, bietjie beweging en oefening. Dit is nodig. Mens hoef nie groot veranderinge te maak nie, maar die goeders wat jy sou doen in die somer, probeer dit ook doen in die winter, al is dit bietjie kouer. Ja, staan nog steeds lekker vroeg op, doen jou ding en geniet die lewe. Exactly. Of geniet die winter of die seisoen waarin jy is. Definitief. Baie, baie dankie. Dit was so lekker om net so bietjie, net so vinnig te kan hoor. Weet jy wat? Die winter is nie so erg nie, of as dit nou nie jou gunsteling seisoen is nie, dalk is dit vir party mense in die somer dat hulle voel hulle die summer blues as het ware. Maar baie dankie vir die kennis wat jy so met ons kom deel het, Nin. Dis 'n plesier. Dankie dat julle my gehad het. Nou ja, toe, ons het geen winter blues op hierdie stadium by Goeiemôre Good Morning nie. En moet ook nie weghol nie. Net hierna sit ons die bal aan die rol saam met Arnold en gesels oor 'n interessante sport. Net hier by Goeiemôre Good Morning. Kry vir jou nog 'n koppie koffie. Ons is nou weer terug.